Jou droom is nie om 'n miljonair te word nie. As jy 'n hardwerkende mamma is soos ek is 'n mamma van twee seuns, ek werk voltyds, dan is ons droom om eerder net by die betaalpunt te staan en nie te wonder of ons bankkaart gaan deurgaan vir die betaling wat ons moet doen nie. Of jou droom is om jou kind se drome te ondersteun sonder om geld te gaan hoef leen om 'n rede jy nie het nie. Of beter nog, net om in die aande met rustigheid en hoop te gaan slaap en nie bekommernisse nie. Nou as jy ook een van daai mammas is, soos ek, wat daai droom het, jy kan dit bewaar. En ek wil jou help om dit te doen. So skryf vir my droom in die comments sodat ek vir jou 'n gratis klas kan aanstuur of die gratis gids wat my gehelp het om daai eerste stap te vat.